Graad 7 wiskunde. Ons gaan maal en deel met desimale getalle. In die vorige les het ons gemaal met 10, 100 en 1000 waar ons net die komma beweeg. Nou gaan ons maal met 6 en dan gaan ons maal met 5. So kom ons doen hierdie sommetjie saam. Kom ons begin. 4 maal 6 gee vir my 24. 6 maal 3 of 3 maal 6 gee vir my 18, plus die 2 gee vir my 20. 5 maal 6 gee vir my 30, plus die 2 gee vir my 32. 6 maal 7 is 42, plus die 3 gee vir my 45, om dan jou komma in te sit. 6 maal 2 gee vir my 12, plus die 4 gee vir my 16. 5 maal 6 is 30, plus die 1 gee vir my 31. So die antwoord is 316,5204. Kom ons doen die volgende sommetjie ook saam. 1,5643 maal met 5. 5 maal 3 gee vir my 15. 5 maal 4 gee vir my 20, plus 1 is 21. 5 maal 6 is 30, plus 2 is 32. 5 maal 5 is 25, plus 3 is 28. Sit jou kommaatjie in. 1 maal 5 is 5, plus 2 gee vir my 7. So die antwoord is 7,8215. Ons gaan nou deel met desimale getalle, of jy kan dit self as 'n breek ook sien. Dis 'n klein bietjie moeiliker as om te maal, maar onthou, ons kan altyd die langdeling gebruik, soos wat ek jou geleer het. Onthou die rympie, dis maar al, en dan bring ek af, dit beteken deel, maal, aftrek en bring die volgende getal af. 2,764 gedeel deur 4 beteken 4 gaan in 2 in, hy kan nie, so dis 0, 4 gaan in 27 in 6 keer. 6 maal 4 is 24, dan trek ons af. 27 minus 24 gee vir my 3, dan bring ek die volgende getal af. 4 gaan in 36 in, 9 keer. 9 maal 4 gee vir my 36. 36 minus 36 gee vir my 0. Bring die laaste getalletjie af. 4 gaan in 4 in 1 keer. 1 maal 4 gee vir my 4. Ek trek af, niks bly oor nie, so dit is, die antwoord is 0,691. 2,764 gedeel deur 4 is dus gelyk aan 0,691. Kom ons kyk saam na die volgende sommetjie. 3,042 gedeel deur 3 is gelyk aan 3 gaan in 3 in, want ons moet eers deel, dis die eerste stap, 1 keer. As ek klaar gedeel het, gaan ek na die volgende stap toe en dis maal. 1 maal 3 gee vir my 3. Die volgende stap is ek trek af. 3 minus 3 gee vir my 0. Ek bring die volgende getal af, wat ook 'n 0 is. Onthou die komma. 0 gaan in 3 in 0 keer. 0 maal 3 is 0. As ek die nulle van mekaar aftrek, bly dit 'n 0. Dan die volgende stapie is ek bring die 4 af. Jy hoef ook nie hierdie stap te wys nie. Dit was maar net 'n verduideliking. Nou sê ons begin voor stapie 1. 4 gaan in 3 in 1 keer. Ons maal 1 maal 3 is 3. Volgende stapie is soos ons trek af. 4 minus 3 gee vir my 1. Bring die volgende getalletjie af. Ons begin weer voor met die dis maar al. Dit beteken 12 gaan in 3 in 4 keer. Ek gaan nou, na ek gedeel het, is die volgende stap maal. So 4 maal 3 gee vir my 12. Die volgende stap is aftrek. 12 minus 12 gee vir my 0. Ek kan niks verder afbring nie en daar is geen res nie. So 3,042 gedeel deur 3 is 1,014. 'n Kort opsomming, kan jy sien hoe belangrik is maaltafels dat jy dit moet ken? En dan ook onthou, langdeling, jou rympie, dis maar al, wat beteken dis is deel, maar is maal, al is aftrek en ek bring die volgende getalletjie af.